Hallo julle, ek is Pauline en baie mense ken my as Paula. Ek is Miss Nay se vriendin op YouTube. Ja, ek wil net vir julle gesê het dat daar sekere goede is wat ek glad nie kan hou nie, wat julle aan my vriendin doen, en dit maak vir my en vir haar baie hartseer. Want okay, ek gaan ook deur sulke tipe goede en baie mense gaan ook deur dit, maar is glad nie mooi om vir iemand af te druk op hulle se content wat hulle doen nie, op sekere goede wat hulle post wat hulle van hou en sekere mense ook van hou wat haar content kyk, en dan kom daar sekere mense wat slegte comments op die account sit en sê dat dit fake goede is of die is net nie mooi nie of ek hou nie van sekere tipe goede in hierdie video nie. Ek meen, as jy nie van die content hou van die creator nie, hoekom kyk jy die video's? Hoekom gaan jy in die account en wat, like, wat soek jy dan? Ek is nie rou nie, maar ons hou regtig nie van mense wat slegte goede oor ons sê nie. En jy sal dit ook nie like as sekere mense dit ook aan jou doen nie. Niemand hou van dit nie. Nou, hoekom gaan dat daai tipe mens is wat nie omgee oor ander mense se gevoelens nie? En dan maak dit die content creator ook hartseer, dan wil hulle op die ou einde hulle se account afhaal. En goede wat jy ook sê kan daai mens se lewe in gevaar insit. Daai mens gaan depressed raak, daai mens gaan moord pleeg. Ek meen, dink eers voor jy iets kan sê oor daai persoon. Hulle hou van sekere goede wat jy hou van sekere goede wat jy nie van hou nie. Jy kan dalk goede doen wat ander persone nie kan doen nie, of daai persone kan goede doen wat jy nie kan doen nie. Maar dit is nie nodig vir jou om hateful comments op hulle se page te gaan sit nie, because dit maak vir hulle baie hartseer. En ek weet my vriendin is nie 'n mens wat vir jou gaan confront nie. En sy is ook nie 'n mens wat skellerig is nie. Sy hou nie van om vir jou straightforward iets te sê nie en dan gaan dit voel like sy sê vir jou slegte goed. Maar dan is dit nie eintlik so nie. So ek en sy vra net vir jou dat om ophou goede te sê wat vir haar seer maak en ook nie vir my nie, want ons probeer maar net om die regte ding te doen en dat die mense ook nie so baie slegte goed te sê oor 'n mens nie, want dis nie mooi nie en dis ook nie lekker nie, want dan is jou dag se mond smaaklik, jy weet. En jy gaan dit ook nie hou van as ons dit aan jou doen nie, of ander mense ook dit aan jou doen nie. So we ask to just bring peace, please, guys. En baie dankie aan die mense wat na content kyk en vir support. We love you.